Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Met al die reën wat ons gehad het, toe ek nou gisteraand sit en ek kyk na ons TV-monitor wat ons veiligheidskameras wys, toe kon ek niks sien nie. Jy sien, wel daar het 'n miswolk ingetrek en ons kon nie eens sien wat in die straat aangaan nie. Onheilspellend, ons weet nie wat daar agter gaan nie. Maar so 2 ure later, toe het hierdie miswolk nou weggeraak, toe kon ons weer sien wat in die straat aangaan. Toe kon ons elke beweging sien en ons weet wat aangaan rondom die huis en alles is weer vir ons met gemoedsrus kon ons weer kyk daarna. Nou wil ek vir u sê, in u lewe is dit so dat daar dalk dinge gebeur en jy sê, ek weet nie wat is die plan nie, ek weet nie waarheen ek op pad is nie, ek weet nie hoekom hierdie goed met my gebeur nie. En dan is dit soos 'n miswolk wat rondom jou situasie hang en jy weet nie watter roete om te gaan nie. Ek wil vir u verseker, as die miswolk verdwyn, dan verstaan jy al hierdie dinge beter. En die miswolk is partykeer net 'n manier hoe die Here jou beskerm van sekere dinge wat in jou lewe gebeur. En as dit weg is, dan sê jy, Jesus, dankie vir hierdie tydperk dat U my beskerm het, dat U my bewaar het, dat ek nie geweet het wat gaan gebeur nie. Want as ek sou weet wat gebeur het, sou ek nie dalk deur hierdie situasie kon kom nie. Maar U het my bewaar van dit wat agter hierdie miswolk verskyn het. So as daar 'n miswolk is en daar sekere dinge wat jy nie verstaan nie, weet verseker, dis in die hande van die Here en hy is die een wat jou beskerm in die tyd wanneer jy nie weet wat agter die miswolk skuil nie. Herlewingsgroete.